Almal, ek wil julle net wys hoe ek my koevert maak. Wat vreeslik oulik is vir om geskenkies in te sit of 'n ou briefie of 'n mooi kaartjie. So ons het 'n ou woordeboek se bladsy en 'n servet wat se agterkant afgehaal is. Die wit gedeelte wat afkom. En dan gebruik ons net die voorkant. En Mots pots. So ek gaan nou die servet op die woordeboek se bladsy pots. As ek die pots kan oopkry. Goeie idee is om vaseline aan die kant van jou borrel te smeer op die randjie. Want sit hy nie so vast nie. Maar nou ja. Jy dink nie altyd daaraan om dit so te doen nie. Servet boop. Wees maar versigtig, servet, as hy nou klammerig word, natterig word van die potj, dan skeer hy nogal maklik. Maak seker daar is oral genoeg gom. Sit maar een laagje boer ook, dan weet ek, hy is mooi, mooi geplak. Dan maak ons hom droog. Gebruik sommer haardruk. Jy kan hom altyd los, laat hy net staan tot hy droog is. Mots pots word baie vinnig droog. Gaan ek hom net uitknip. Hier is 'n baie eenvoudige koevert. En enige grootte maak, as jy nou eers sien hoe hy gevou word en geknip word, dan is dit baie, baie eenvoudig. So, maak jy die lengte van ons, wat is dit nou, nie die breedte. Vou hom so oor, dat hy een stukkie oor mekaar vou. So, dit gaan die breedte van ons koevertjie dan nou wees. Dan moet ons om een onderkant gee, wat hy onderkant toe wees. Dan vou ons om op daai, na daai. Ek wil nou nie my koevert so groot heen, so ek gaan ons een beetje kleiner sny. So jy kan twee maak uit een, as jy dit dan nou so wil doen. Dan ons bokant. Vou om daar.
Dus net om ons aanleiding te gee van waar wat moet wees. Dan gaan ons nou hierdie gedeelte hier uitknip. Ek sny hom altyd met so'n bietjie van een skynste. Nou weet ons, hy pas mooi in. Hierdie gedeelte hier so. Bietjie van een skynste. Dit is dan nou ons onderkant wat toeva. En dan doen ons dieselfde hoe. Op die naad wat jy gevou het. Weer bietjie op die skynste. Hierdie baar ons met collage later. En daar is jou kuvertje. Jy kan alleen die naade plak. Ek gaan so my hierdie craft glue gebruik, as hy nie al te droog is nie. Stier ek bietjie gom. Plak. Hier net een beetje gom. Plak. Daar het jy baie makkelijke, eenvoudige, mooie kuvertje. Wat ek doen is, ek kyk nou maar om die boonste flappietje evenredig te kry en mooi te maak. Baie keer sal ek die hoekies rondsny, soos daar so. En dan kan jy nou een prentje of een stamp of iets hier so sit om hom mooi te maak ook. Daar is hy, daar is ons gevaart. Ek hoop jylle speel saam en jylle maak ook en wys. Het sal nog wel nice is as jylle wys, kan ek sien. En maak nog een met afvalpapier. Dankie.